Môre sê dis woensdagoggend, kuiertyd. Ek het so 'n bietjie meer as 'n week of wat terug die voorreg gehad om saam met Wimpie 'n wynproe aan by te woon. Dit was een van die bekende kelders en die voorreg wat ons beleef het was die wynmaker was in persoon daar. En hy het vir ons elkeen van die wyne wat daardie aand beskikbaar was om te proe, een vir een gevat. En letterlik in detail die herkoms, die samenstelling van hierdie wyn met ons gedeel. So as hy klaar is, het jy presies geweet watter variëteite is versnit, hoeveel versnitte, hoeveel blokke is gebruik, die hoeveelhede en. In 'n sekere sin kon jy amper al die wyn proe nog voordat jy hom geproe het en dan die kersie op die koek, na hy dit nou met jou gedeel het en jy amper voel, maar hierdie wyn ken ek nou. Dan kon jy die glasie in die hand vat en jy kon daardie wyn proe. En dan maak dit wat hy vir jou gesê het oor die wyn, die note, dit wat jy gaan proe, dit kom by mekaar en ewe skielik sê jy, maar nou dat ek hierdie wyn ervaar het, nou dat ek hom geproe het, nou kan ek saamstem en ek kan saamgesels. Iets daarvan is deel van my en jou geloofslewe. Ek glo ons praat baie oor die Here. Ons deel baie ons eie verhale met ander oor die Here. Maar dan bly dit maar net 'n verhaal wat ek gehoor het, iemand anders se belewenis. Maar dit word nie my eie belewenis nie. En ek dink diep binne in elkeen van ons het ons daardie intense behoefte, maar ek wil die Here beleef in my elke dag se lewe. Maar dit vra groot tree van my. Dit vra dat ek en jy uit die skuit van ons lewe moet kom. Dat ons op die water van die lewe moet begin loop. Ek deel graag net een vers met jou, Matteus 11 vers 27. Ek en my Vader het geen geheime vir mekaar nie. Ons ken mekaar deur en deur. Niemand ken ons soos ons mekaar ken nie. Wil julle, Jesus se vraag aan sy disippels, my Vader so leer ken, ek kan julle aan hom voorstel. En dis 'n uitnodiging ook vandag vir my en vir jou. Die Gees van God wat in ons woon, deur die Gees kan ek en jy die volheid van die Vader beleef elke dag. Ons kan die Vader en sy werke deur die Gees deel maak van ons lewe elke dag, mits ons uit die skuit van ons lewe kom, op die water van die lewe. Ons moet dit waag. In die skuit maak alles sin, het ek alles onder beheer. Buiten die skuit op die water, is hierdie onbekende niks maak regtig vir my sin nie. Ek moet dit waag daar. Kom ek eens prakties in my eie lewe, as ek preek maak, dan wag ek op die bevestiging van die Here. So ek begin al maandag met 'n gedeelte stoei, ek begin navorsing doen, ek begin lees, die preek begin vorm kry. Maar soos die week vorder, wag ek vir die bevestiging. En dit kom op verskeie maniere. Soms iemand wat sommer net uit die blou tyd met my gesels oor juist die onderwerp waarmee ek besig is. Of ek kry iewers in die week, soms eers op 'n Vrydag, uit die blou tyd 'n boodskap, 'n SMS, 'n WhatsApp van iemand wat ek baie lank lank mee kontak gehad het, wat die spesifieke teksgedeelte van Sondag aanhaal. Dit beleef ek dan as bevestiging. Ja, en soms gebeur dit op 'n Vrydagmiddag dat ek vir myself sê, ek het nie vrede dat dit waarom ek die hele week besig was, dat dit is wat die Here wil hê hierdie Sondag aan die orde moet kom nie, dan begin ek oor. Daarom sal ek soms op 'n Saterdag heel dag werk aan 'n preek, want ek het Vrydagmiddag oor begin, ek het nie die bevestiging gekry nie. Maar dis omdat ek met preke begin buite die skuit leef, op die water. Anders is dit maklik. Ek hoor 'n teks, ek kies hom en ek volhard met hom. Tweede voorbeeld, ek kry baie oproepe, WhatsApps, kan jy sis of so besoek in die hospitaal? So het ek ook so 'n bietjie meer as 'n week terug so 'n boodskap gekry. Iets in my, die stemmetjie, sê vir my, jy moet vandag by die persoon uitkom. Ek het gewoon nie tyd nie, ek bel my kollega, ek sê, kollega, weet jou dag is vol, maar kan jy vandag
by hierdie hospitaal, by hierdie persoon uitkom. Wat hy toe ook doen. En hy sê die aand vir my, lieflike gesprek gehad, dit gaan goed met die persoon, en ja, die, op die oog af is die persoon baie beter en eintlik besig om gesond te word. Daardie oggend vroeg, die boodskap, die persoon is vaderhuis toe, is nie meer met ons nie. Het ek nie na die stemmiekie geluister nie, want die stemmiekie is net buite die boot van my werk, my leefwêreld, op die water. En ek het ook vir Bram gesê, man, ek kan nie vir jou sê hoekom nie, want dis nie dat hierdie persoon baie, baie siek is nie, maar ek voel net, ons moet vandag daar uitkom. Maar daai stemmiekie, die een wat ek hoor op die water, ek begin na hom luister. Ook so rukkie terug, kom iemand na eredienst by my en sê, ek ken jou nie, nie die gemeente nie, ek ken nie vir jou as persoon nie, ek het dinsdag hier verby gery, by die stopstraat hier langs die kerk, is dit asof, stemmiekie vir my sê, jy moet sondag hierdie eredienst bywoon. En hy sê, vanoggend ook, opstaan, toe dog ek, kom ek gewoon die eredienst by. En hy sê, die boodskap vandag, was dit wat ek vandag moes hoor. Is asof jy die preek net vir my gemaakt het. Staan jy by die stopstraat, hoor jy stemmiekie? Wat sê ons altyd? Ach, het was sommer net my verbeelding. En ek ry dood gewoon net aan. Maar om te leef buiten die skuit van my lewe, op die waters van die lewe, dis wanneer ek reageer op 'n stemmiekie wat sê, hier is 'n vreemde kerk, maar jy moet sondag hier wees. Waar staan jy met jou lewe op hierdie oomblik? Leef jy om in die skuit waar het veilig is, ook rondom jou geloofslewe? Kan jy ook vanoggend sê, ek het 'n behoefte om die Here te beleef in my elke dag se lewe. Die Here is aan my bekend gestel, deur die beste wynmaker, Jesus het in sy aardse lewe en woorde, die Vader kom bekend stel, sy disciples het die Vader so goed geken, maar deur sy gees die uitnodiging ook vandag vir my en vir jou, maar ek kan jou bekend stel aan die werking van my Vader, jy kan hom proe, jy kan hom beleef in jou dagelikse lewe. Is dit ook jou behoefte? Dan is dit tyd dat jy die Here toelaat, dat hy dit vir jou doen. Here, ek wil so graag u voluit beleef. Ja, Here, ek wil graag my lewe op die water leef. Ek wil uit die skuit van my geloof klim. Here, help my daarmee. En lei my deur die gees, om daai waagmoed aan die dag te lê, elke dag, in alles wat ek doen. Amen. Uitdaging vir die week. Jy ken jou werk, jy ken jou lewe, jy ken jou omstandighede, jy ken die skuit van jou lewe en wat daar binne gebeur. Jy weet ook wat lê daar buite, op die waters van die lewe, die onbekende. Daar waar jy die Here nog nooit vertrou het nie, om jou leiding te gee, of het is oor kliënte, om daai stemmiekie te hoor, gaan hierdie week en sê, Here, hier is my skuit en hier is die wêreld buiten my skuit, die waters. Ek wil daar begin loop, op die waters. Ja, ken jy goed, hier ken ek jy goed, maar ek wil jy begin beleef, in my alledaagse, en lei my op hierdie pad. Hê wonderlike week saam met die Here, op die waters. Waag dit en vertrou hom, jy gaan verras wees. Ek groet jou. Totsiens.